Kom ons maak ons Bybels oop. Johannes 16. Johannes 16, ons lees van vers 1 af. U sal sien, ons gaan aanhou met dit waar ons opgehou het laasweek, die laaste gedeelte. As ons kinders van die Here is, wat is die teken dat ons kinders van die Here is? Wat sal ons ervaar? Lyding. Ons sal lyding ervaar. Goed, hoofstuk 6 gaan daarop voortbou. Kom ons bid net eers saam. Ja Here, ons bely dat die woord lewendig is, kragtig, skerper as enige tweesnydende swaard. En Here, ons weet dat as ons besig is met die woord, gaan U ons wond, gaan U ons genees, gaan U ons nuut maak. Maar dieselfde bly sal ons nooit nie. En ja Here, baie deur die woord word hulle ook gesny dat hulle besluit om te gaan en nie meer deel te vorm van die kerk. Maar Here, ons gebed is dat elke een wat vanmôre hier sit, deur die Gees wat in hulle werk, dat hulle verander en vernuwe sal word. As hier iemand is wat U nie ken nie, dat hy duidelik die aanspraak van die Gees op sy lewe sal hoor en ervaar. En Here, dat hy sy lewe en haar lewe sal verander. Here, ons weet, dis alleenlik moontlik by U. Dis alleenlik U wat mense se lewens verander. En dis die gebed van ons harte. Amen. Johannes 16 van vers 1 af. Hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Wat se dinge? Wat se dinge het ek vir julle gesê, dat julle nie mag struikel nie? Dat julle gaan deur moeilike tye gaan, dat julle vervolg sal word, dat mense julle sal haat, dat mense alles wat sleg is van julle sê. Hierdie goed het ek vir julle gesê, sodat, hierdie dinge sê ek vir julle, sodat julle nie mag struikel nie. Hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. En dit sal hulle aan julle doen, omdat hulle die Vader nie ken nie, en my ook nie. Maar hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat, wanneer die uur kom, julle kan onthou dat ek julle dit gesê het. Maar ek het julle dit nie van die begin af gesê nie, omdat ek saam met julle was. Omdat ek saam met julle was, net tot sover. Van die begin af het Jesus dit nie vir hulle vertel nie, want hy was by hulle. Hy, die lyding wat hulle sou ervaar het hy afgekeur. Hy het elke keer ingestaan. Hy het elke keer dat die lyding op hom kom. Maar as al 'n tyd aanbreek wat hy sal weggaan, en daarom gaan hy hulle waarsku, want sy tyd is nou op 'n einde. Hy gaan nou die wêreld verlaat. Hy gaan hang aan 'n kruis, hy gaan opstaan uit die dode, hy gaan opvaar na die hemel toe, hy gaan weg van hulle af. En in daardie tyd, daarna sal hulle ongelooflike lyding ervaar. Ek wonder hoe dit gaan met hierdie week, en die getuienis wat jy gehad het rondom die Here. Het jy ervaar dat sodra jy jou mond oopmaak en oor die Here praat, dat jy lyding ervaar? Ek stap by die see uit, en 'n man is daar besig om te stap, en ek groet hom, en ons begin gesels. En ons het so, ek dink nie ons was 5 sinne in ons gesprekke nie, toe hy iets vir my sê wat totaal in stryd is met die woord. Maar voor dit het hy my eers vertel hoe wonderlik die Here vir hom is, en dat hy besef die Here is daar, en al die tekens wat hy al in sy lewe ervaar het. En net na hy dit al hierdie mooi dingetjies gesê het, kom hy by 'n gedeelte in die Bybel en hy sê, ja nee, hy aanvaar dit, dat toe Jesus gekom het, het Jesus alles verander, en al wat belangrik is vandag is die liefde van Jesus. En jy kan dink wat my gesprek van daar af verder net suidwaarts gegaan het. Ons lewe in 'n tyd waar baie mense sê, dis moeiliker vandag om te evangeliseer onder mense as tydens die reformatie. Hoekom? In die tyd van die reformatie, die oomblik toe mense sien wat die Bybel sê, het hulle verander.
Vandag beteken die Bybel vir die grootste meerderheid van mense in Suid-Afrika en die wêreld, beteken dit 'n ronde nul. Dit gaan nie meer, God het so gesê, en die oomblik as jy by 'n teksvers kom en, want dis wat ons dink. Ons dink as iemand bely dat hy 'n kind van die Here is, as hy by 'n teksvers kom en jy wys dit vir hom uit die Bybel uit, sal hy sê, ek is verkeerd, sorry. Dis wat in die reformatie gebeur het, is dit nie? Toe die reformatie, toe mense ontdek wat die woord sê, toe verander hulle lewens. Maar vandag beteken die woord van God niks meer nie. En is juis in 'n tydperk soos vandag, waar ons as gelowiges moet onthou, ons sal vervolg word. Nou, hy begin vers 1 en hy sê, hierdie dinge het ek vir julle gesê, sodat julle nie mag struikel nie. Die grootste gevaar is, dat julle mag struikel. Dat as gevolg van dit wat plaasvind, en julle vervolging, dat julle dalk mag wegval. Dat julle vervolging ervaar en dink by jouself, maar wat doen ek verkeerd? Hoekom gaan ek deur hierdie ongelooflike ervaring van vervolging? Dat jy moet onthou, dit is iets wat God vir ons beloof het. En daarom sê hy dit vir ons. Hy sê hierdie goed is vooruit. Hy vertel vir die mense, dis wat van julle gaan gebeur, dat jy kan weet, ek kan rustig wees as daar vervolging kom. Wanneer moet ek nie rustig wees? As daar nie vervolging is. Dis die ding. Soos Jesus sê, ek wil hierdie goed vir julle vertel, dat julle nie struikel as vervolging het nie. Weet een ding verseker, die enigste tyd wanneer jy onrustig moet raak oor jou eie geestelike lewe, as jy nie lyding ervaar. Dis wanneer jy moet onrustig raak, en vir jouself moet afvra, wat gaan in my lewe? Jesus het 'n paar keer deur Johannes al vir hulle dit gesê, hierdie goeders gaan plaasvind. Ek herinner julle, ek sê dit vir julle, dat julle dit kan weet. In Johannes 13 vers 18 sê hy die volgende. Johannes 13 vers 18 en 19, en dan gaan ons hoofstuk 14 ook. Hy het dit 'n paar keer gesê, alreeds. Ek spreek, vers 18, ek spreek nie van julle almal nie. Ek weet wie ek uitverkies het. Maar dat die skrif vervul kan word, hy wat saam met my brood eet, het sy hakskeen teen my opgelig. Ja, hy is besig om van Judas te praat. Dan sê hy vers 19, van nou af sê ek dit aan julle voordat dit gebeur. Sodat wanneer dit gebeur, julle kan glo dat dit ek is. Dat julle kan weet dis ek. Ek het geweet wat met myself gaan gebeur. Dink by jouself, jy is in daai situasie. Hier is een van julle mede-disippels en hy gaan verkoop vir Jesus. Wat sou gebeur het in jou lewe as dit plaasgevind het en jy's nie gewaarsku daaroor nie? Jy het so gedink het, God is nie in beheer nie. Hier in sy eie groep mense is daar iemand wat vir Jesus verraai en Jesus het niks daarvan geweet nie. Maar hy sê dit vir hulle sodat as dit gebeur, hulle kon weet, Jesus het vir Judas uitgekies om hom te verraai. Judas se hart was boos en hy wou vir Jesus verraai. Het is nie dat Jesus vir hom gesê het, wie wat, het sal goeie ding wees dat jy my verraai nie. Nee, Judas wou vir Jesus verraai. En hy was deel van die groep en Jesus het hom uitgewys as iemand wat hom gaan verraai. Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Onthou julle toe ons daaroor gepraat het? Het ons mekaar gesê, wat se vrede is dit? 'n wêreldse vrede? Nee. Wat sê Jesus oor die vrede wat in hierdie wêreld is? Hy het nie gekom om daai vrede te bring nie, want daar sal in een huis wees 2 teen 3 en 3 teen 2. Maar Jesus sê, die vrede wat ek vir julle bring is 'n ongelooflike vrede, dat daar kan wees 'n vrede tussen die mens en God. En dit is bewerkstellig deur Jesus Christus. Vrede laat ek julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en ek kom weer na julle toe. As julle my lief gehad het, sou julle bly wees dat ek gesê het, ek gaan na my Vader, omdat my Vader groter is as ek. En nou het ek dit aan julle gesê voordat dit gebeur, sodat julle kan glo wanneer dit gebeur. So elke keer, wat doen Jesus? Hy berei hulle voor.
Hy wil nie julle moet ons geskok wees of ontsteld wees as hierdie goedes gebeur nie. Hy wil elke keer hê, ek wil hê julle moet voorbereid wees. Ek wil hê as dit moet gebeur, dan moet julle weet, dis wat ek beloof het vir julle. Ek het hierdie goedes vir julle beloof, ek het gesê dit gaan plaasvind. Daarom die disippels, die oomblik as dit gebeur, die oomblik as daar lyding gebeur, dan is die disippels nie, wat 'n terrible tyd, kyk nou kry ons lyding, dis dan verskriklik nie. Het die disippels dit gedoen? Toe die disippels die heel eerste pak slaag kry, die heel eerste pak slaag wat hulle gekry het, en onthou, dis vir my amazing as jy deur die Bybel gekyk, hoe baie keer het hulle pak slaag gekry. Hulle is die hele tyd gevoeter. As Paulus sy apostoliese gesag verduidelik, en hy verduidelik waardeur hy is, dan vertel hy hoeveel kere is hy geslaan. 3 kere, 39 ouwe. Hy is geslaan met stokke. En so kan hy aangaan oor al die goedes wat hy gedoen het. Wat plaasgevind het met hom in sy lewe. Hoekom doen hy dit? Hoekom doen Paulus dit dat hy al hierdie goedes noem wat in sy lewe plaasgevind het? Wat moet die gelowige doen as hy dit sien? Paulus het deur hierdie goedes gaan in sy lewe. Wat sien die gelowige onmiddellik? Hy was 'n ware volgeling van Christus. Imagine by yourself, Paulus is vanmôre hier. In die 21ste, en hy staan voor julle en sê vir julle, hoor hierso, ek wil net vir julle vertel, ek's 'n apostel van die Here, maar ek is deur moeilike goed in my lewe. Julle sal nie glo nie. Die regering het my al 'n paar keer in die tronk gegooi. Ek sal 'n paar keer gevoeter, 39 houe. Ek is met stokke geslaan. Ek het skipbreek gelei. Bootjie het gesink. Paar keer. Wat sal die moderne mens van Paulus sê? Dink gou by jouself. Wat sal die moderne Christen sê van 'n man soos Paulus wat kom bely en sê mense, dis die goed wat ek deurgegaan het? Wat sal hulle vir jou sê? Eerstens, God is vir jou kwaad. Jy het sonde in jou lewe. Is nie so nie? Die tweede is, hou daai ou weg van my af, ek soek nie daai moeilikheid. Dis asof ons dink vandag, dit is abnormaal. Dis abnormaal as iemand deur moeilike tye in sy lewe gaan omdat hy Jesus Christus se naam bely. Die oomblik as iemand sy werk verloor omdat hy vir die Here opstaan, wie wat sê die res? OK, wat het jy fout gedoen? Niemand sê, hoor hierso, dis wonderlik, prys die Here. En ek bedoel nie eens omdat jy nie wil werk nie. Want daar is baie van hulle wat ook hulle werk verloor. Ek bedoel omdat jy lewe vir die Here en jou werk verloor. Kyk na die disippels, waar hulle pak slaag kry in Handelinge 5, vers 40. En hulle het na hulle geluister, en nadat hulle die apostels ingeroep het, het hulle laat slaan. Die Jode het nogal 'n passie gehad van pak slaag. Hulle het mense geslaan, dit was gereeld. En hulle bevel gegee om nie in die naam van Jesus te spreek nie, en hulle laat gaan. Vers 41. Hulle het toe van die raad af weggegaan, bly dat hulle waardig geag was om vir sy naam oneer te ly. Bly! Here, dis amazing dat ek so geëer word deur U, dat ek bereid kan wees om te ly vir U. Wat 'n eer! Dis vir jou eer. Dis vir jou eer om te dink dat ek op 'n stadium in my lewe kan ly vir my meester. Dit is vir my die wonderlikste dag. Elke week as dit aangebreek, dan sê ek, Here, prys U naam. Of dit behoort so te wees. Dit behoort so te wees dat ek deur moeilike tye gaan omdat ek vir die Here lewe in sy naam bely, dat ek moet iemand wees wat opgewonde is. In vers 42, en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel en van huis tot huis te leer nie, en die evangelie te verkondig dat Jesus die Christus is. Hoekom dink jy staan vers 42 daar? Vers 41 sê, hulle het vir sy naam gelei, en hulle was bly daaroor, dat hulle vir sy naam oneer kan lei. En dan vers 42 gaan aan, en hy sê, en hulle het nie opgehou om elke dag in die tempel en van huis tot huis te leer nie. Wat is hulle gedreig?
Moenie. Hulle is bly, en wat doen hulle? Hulle hou aan met bly. Jy en ek weet, mense, ons moet dit vir mekaar sê, jy en ek weet vanmôre, wat gebeur as ons bely? Ons weet dit. En as jy dit nie weet nie, bely net, en jy sal agterkom. Verkondig God se naam, en jy sal agterkom wat met jou gebeur. En daarom gaan hulle aan, en hulle hou aan om die evangelie te verkondig, hulle hou aan om vir mense te vertel van die skrif, en dat dit waar is. Maar nou gaan hierdie gedeelte aan, en ek wil hê jy moet na vers 2 kyk, want dit is vir my baie belangrik. Hierdie moes al verskok gewees het, so ek wil hê jy moet dink daaroor. Terwyl jy dit luister, sit jouself in die posisie van hierdie apostels, wat luister na wat Jesus vir hulle gaan sê. Die sinagoge is die plek waar God se woord, elke Saterdag, die Sabbatsdag, verkondig is. Dis die plek gewees, wat begin is, net na 'n ballingskap, na hulle teruggekom het van Babel af, van Babylon af, het hulle teruggekom, en hulle weer in hierdie land begin. En die mense in die sinagoges begin, sodat die mense die skrif kon bespreek, elke Sabbatsdag in die sinagoge. So die sinagoge is die plek van samekoms, dis die plek waar die skrif oopgebreek word, en dis die plek waar mense praat oor die skrif. Jesus kom, en hy sê die volgende vir hulle. Hy sê vir hulle, hulle sal julle uit die sinagoges ban. Ja, daar kom 'n uur, dat elkeen wat julle om die lewe bring, sal dink dat hy 'n diens aan God bewys. Julle gaan uit die sinagoges geban word. Hulle gaan nie meer wil hê dat julle moet in die sinagoges kom nie. Die plek waar God se woord sogenaamd elke Sabbatsdag gelees word, gaan die plek wees waar julle nie meer welkom is nie. Dis belangrik. In die tyd waarin ons lewe, het ons nodig om vir mekaar te sê, as jy staan op die woord van Genesis tot Openbaring, en jy glo alles wat in die woord staan is die woord van God en is waar, gaan jy in baie kerke nie meer welkom wees nie. In Markus 13 vers 9 praat Jesus met hy, sê vir hulle, maar wees julle vir julleself op die hoede, want hulle sal julle oorlewer aan regbanke, en in die sinagoges sal julle geslaan word. In die sinagoges sal julle geslaan word, en voor goewerneurs en konings gebring word om my omwil vir hulle tot 'n getuienis, dat julle teen hulle kan getuig, dat julle vir hulle vertel het. Die sinagoges sal julle geslaan word. Wees my interessant as jy deur die Bybel gaan kyk. Dit was nog altyd so, was dit nie? Die felste aanval was nog altyd gewees binnekant die familie. Sommige van die begin af, ontdek jy dat Kain se offer word nie aanvaar nie, Abel se offer word aanvaar. Kain is ongehoorsaam, Abel is gehoorsaam. Kain is kwaad vir Abel omdat God nie Kain se offer aanvaar nie. Jy sien, dis die probleem, is dit nie? Die probleem is, in Kain se lewe was Abel se lewe 'n aanklag teen sy eie lewe. En die manier hoe Abel gelewe het hom aangekla. En daar's niks wat jy meer haat as iemand wat se lewe jou aankla nie, is dit nie? As jy nie voluit vir die Here lewe nie, dan kom jy agter dat ouens wat voluit vir die Here lewe en vroue wat voluit vir die Here lewe, hulle kla jou aan en jy hou nie daarvan. En al sal jy liewes hulle probeer vermy. En as jy iets slegs van hulle kan sê, nog soveel beter. Dat ek nou net bietjie beter oor myself kan voel. Dit was Kain. In die familie. Josef. Wie was die persone wat Josef verkoop het? Sy eie broers. In die familie. Sy eie broers. Josef natuurlik die ongelooflike beeld en metafoor van Christus, wat sou kom en deur sy eie broers verkoop sou word vir die prys van 'n slaaf. 30 sikkel silwer. David. Die word David vervolg. In die volk. Saul. Jy kyk na die profete. Wie die profete vervolg? Ander mense in ander lande, se mense. Eie volk.
So deur die Bybel word dit oor en oor vir ons vertel dat van die grootste aanval wat jy sal kry as jy vir die Here sal lewe, sal vanuit die kerk uitkom. As jy gaan kyk wat Jesus sê in Openbaring oor die sinagoge, wil ek hê jy moet gou saam met my dit gaan lees, Openbaring 2. Openbaring 2 vers 9. Ek het baie keer het ek geskok deesdae oor die hoeveelheid mense wat weer half die idee het dat die Joodse gebruik en al hierdie goed verskriklik wonderlik is. En half teruggaan na die Joodse gebruike toe. Tuurlik moet ons vir die Jode lief wees, net soos vir elke volk lief is. Maar die Jode is nie nader aan God nie, as enige ander volk nie. Hoor jy wat ek sê? Die Jode is nie nader aan God as enige ander volk nie. Dis alleenlik deur Jesus Christus. Ons glo, die Here gaan 'n ongelooflike wonderwerk doen, volgens Romeine 11, onder die Jode wat in die laaste tyd tot bekering gaan kom. Ek glo dit. Maar die Jode is verlore. Luister wat sê Jesus in Openbaring 2 vers 13, 9 en 13. Kom ons lees vers 9. Ek ken jou werke en verdrukkinge en armoede, maar jy is ryk en die lastering van die wat sê dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar uit die sinagoge van die Satan. Wat noem Jesus nou die sinagoge? In Openbaring. Wat noem hy nou ewe skielik die sinagoge? Plek van die Satan. Hoekom? Wat het die sinagoge gedoen? Sy mense vervolg. Sy mense vervolg. Kom ons kyk net volgende in Openbaring 2 vers 13. Openbaring 2 vers 13. Ek ken jou werke en die plek waar jy woon, waar die troon van die Satan is. En jy hou vas aan my naam en die geloof in my verloon nie, selfs in die dae waarin Antipas my getroue getuie was, wat gedood is by julle waar die Satan woon. Hierdie plek wat die plek moet wees waar God aanbid word, waar God geprys word, waar die skrif geleer word, is al hoe meer die plek gewees wat totaal in stryd was met God en alles wat voor God gestaan het, want hulle het nie geglo dat Jesus Christus die verlosser is nie, en daarom was hulle die vervolgelinge van die kerk gewees. Kerk is vervolg juis deur mense wat behoort die skrif te ken. En dan gaan hierdie gedeelte verder, en hy sê, vers 2, hulle sal julle uit die sinagoges uitban. Ja, daar kom 'n uur dat elkeen wat julle om die lewe bring sal dink dat hy 'n diens aan God bewys het. Ek dink baie van ons sê baie keer, en ek het dit al baie keer gehoor, dat mense vir my sê, gelukkig is daardie persoon darm in 'n kerk. Jy het dit al gehoor. Gelukkig is daardie persoon darm in 'n kerk. En dan is dit van enige kerk tot enige kerk. En dis gelukkig dat hy daarom in 'n kerk is en dat hy daarom nie in 'n kerk is nie. Asof om in 'n kerk te wees daarom beter is as om in die wêreld te wees. Kom ek sê vir jou, die gevaarlikste plek om te wees is om sekere kerke te wees in Suid-Afrika en die wêreld. En 'n gevaarlike plek is tot om te wees in die ware kerk wat jy nie luister nie. Maar die kerk maak dit nie beter dat jy daar is nie, want wat gebeur? Wat gebeur met mense wat in die kerk sit? Hulle begin dink, hulle is alright. Mag daar nooit 'n tyd in jou lewe kom as jy sonder Jesus Christus is dat jy dink jy's alright nie. Want jy is nie. Jy's op pad hel toe. Al sit jy hoeveel kere Sondag in die kerk en al lees jy hoeveel Bybelstudies en doen jy wat ook al, jy's verlore sonder Jesus Christus en dat jy vir hom lewe. Opregtheid. Ek doen dit vir die Here. Dis hoekom ek dit doen. Ek doen dit vir die Here. Paulus was iemand wat baie opreg was. Wat is sy naam as eers? Saulus gewees, toe verander hy na Paulus toe. OK. Hierdie ou was 'n redelike opregte ou gewees. Alles wat hy gedoen het hy gedoen vir God. Luister wat sê hy vir homself in 1 Timoteus 1 vers 13. Ek gaan dit vir julle lees.
My wat vroeër 'n lasteraar en 'n vervolger en 'n geweldenaar was, maar aan my is barmhartigheid bewys, omdat ek dit onwetend gedoen het in ongeloof. Wat sê Paulus? Hy het dit onwetend gedoen. Wat het hy in sy lewe gedink toe hy? As jy kyk na 2 Timoteus 1 vers 3, ek dank God, wat ek van my voorvaders af in 'n rein gewete dien, wanneer ek onophoudelik nag en dag aan julle my gebede dink. Van die begin af het Paulus in sy lewe gedink dat dit wat hy doen hy altyd vir God. Hoekom het hy die Jode geoog, die Christene gaan vervolg? Hoekom was hy op pad Damaskus toe? Hy het by die priesters gekom en by die mense wat die leiers van die volk was, hy sê, ek soek bevele dat ek na Damaskus toe kan gaan, dat die Christene kan vervolg, want hy doen dit vir God. So, dit help ook nie jy is opreg nie. Jy kan opreg verkeerd wees. Die meeste ouens is opreg verkeerd. En as jy wil opreg wees en jy wil reg wees, het jy nodig om te kom staan by die woord van God, jou knie te buig en te sê, Here, ek aanvaar u woord. Want dis die ding, as jy die Vader ken en jy ken die Seun, dis wat nodig is. As jy die Seun nie ken jy nie die Vader nie. As jy die Vader ken jy nie die Seun nie. En hy het homself openbaar deur sy woord. Niemand kan vandag opstaan en enige nuwe openbaring van God gee nie. Niemand kan vandag meer opstaan en sê, so spreek die Here, Here nie, want hy het klaar gespreek, finaal, verby. Al wat jou taak is luister. Vanmôre staan ek voor julle en ek kan sê, so spreek die Here, Here, hoekom? Hoekom kon mense van die reformatie afstaan voor hulle gemeentes en sê, so spreek die Here, Here? Want hulle het geweet God se woord is waar. En ek glo sy woord is waar. En ek glo jy kan opreg verkeerd wees en jy kan vir die Here dink jy lewe vir die Here en jy dink jy bid vir God, maar jy het geen verhouding met hom nie, want jy's besig met 'n ander God. En die oomblik as jy besig is met 'n ander God, is jy besig met 'n ander God wat die Bybel sê. Bybel is baie duidelik. En vandag, die manier hoe ons dink oor baie sondes. Ek het hierdie week weer met iemand byvoorbeeld oor homoseksualiteit. Dit is my ongelooflik dat ons vandag in 'n tyd lewe. En ek sê vir die man, weet jy wat? Ek het die ongelooflikste liefde vir homoseksuele mense. Want die pyn en die seer wat hierdie mense moet deurgaan, is enorm. En enige ou wat vashou aan sonde, se pyn en ervaring wat hy deurgaan, is enorm erg. Daarom wil ek die evangelie van Jesus Christus aan hulle verkondig. Hoe is dit dat ons vandag in die tyd waarin ons lewe nie meer hierdie goeders glo nie? Vir jou sê, as 'n kerk of enigiemand anders dit nie meer glo nie, is dit die ware kerk? Dit is nie. So as mense in 'n kerk sit wat glo, hierdie goeders is oké. Van egskeiding af dwarsdeur. Ek praat nie net van een spesifieke sonde nie. Ek praat van dwarsdeur. As ons vanmôre sê, ons is die nuwe groep. Ons glo, skinder is nie meer 'n sonde nie. Party van julle gaan miskien daarvan hou. Okay? Miskien sal ons 'n groter kerk hê, want miskien sal die ouens begin skinder. Okay. Wat sal gebeur die oomblik as ons enigiets wat 'n sonde is en duidelik is in die Bybel begin het goedkeur in hierdie kerk? Hou ons op om kerk te wees. So hou op om vir mense te sê, dis oké, net solank jy darm in 'n kerk kom. Vir mense te sê, die plek waar jy is die plek waar die sinagoge van die duiwel is. Jy sal sien, jy sal amazing geliefd wees as jy na die weet is. Maar mense, as ons eerlik is, as ons begin om eerlik te wees oor wat ons glo in die woord van die God, dan moet ons begin om eerlik te wees met mense wat sit in kerke waar die waarheid nie verkondig word nie. Ons moet dit wees. En dis die waar is die liefde. Is dit vir jou alright dat daai persoon hel toe gaan? Of miskien dink jy nie eers hy gaan hel toe. Miskien is dit die probleem. Jy dink is alright want hy's 'n goeie persoon, hy lewe 'n goeie lewe. Baie goeie mense gaan eendag in die hel wees. Baie goeie mense. Want is nie jou goedheid wat jou red nie. Dis die kruis van Jesus Christus.
Dis om jou knie voor hom te buig en te sê, Here, U weet beter as ek. Hulle ken nie my Vader nie en ook nie my nie. As hulle julle vervolg, moet julle dit onthou. As hulle goeie sê wat sleg is van julle, onthou, hulle ken nie my Vader nie, hulle ken nie vir my nie. Hulle ken my nie. Want as hulle my geken het, en as hulle my Vader geken het, sou hulle geweet het wat my woord sê. Hulle sou nie kwaad geraak het nie, want hulle sou geweet het, dis wat my woord sê. Maar omdat hulle my nie ken en omdat hulle my Vader nie ken nie, daarom vervolg hulle. Lazarus, die verhaal van Lazarus is so duidelik oor wat gebeur as jy dink, jy's besig om die goeie te doen. Jy's besig om die evangelie te verkondig, of in Lazarus se geval, Jesus maak hom lewendig. En die ongelooflike verhaal van Lazarus wat lewendig word, is ook 'n tipe van 'n gelowige, iemand wat verlore is, wat deur God opgewek word en ewe skielik lewe. Wat gebeur nadat Lazarus lewendig gemaak word? Jy dink by jouself, hierdie is die beste tyd nou gaan Jesus se volgelinge groei. Wat gebeur net na Lazarus uit die dood uit opstaan? Hulle wil sê, nie net moet ons ontslae raak van Jesus nie, maar kom ons maak vir Lazarus ook dood. Enigiemand wat uit die dood uit lewendig word en Jesus Christus kom maak jou lewendig, wil ek vir jou sê, dis dieselfde wat gebeur met jou. As die wêreld sal na jou kyk en die ouens in die kerk sal na jou kyk en sê, jy is besig om vir my aan te kla, kom ons maak jou dood. En vandag maak hulle jou nie meer fisies eintlik dood nie. Maar hulle sê jy doodmaak met hulle monde. Want jou lewe is net 'n lewe wat totaal vir hulle elke dag in hulle lewens aankla en hulle hou nie daarvan nie. En daarom elke keer as ouens die evangelie verkondig het, dan het dit vir hulle moeilik geraak. Ons lees in Johannes 9, lees ons van die man wat blind gebore is. En sy ouers antwoord hulle en sê, nadat hulle hom vra, hoe kan jou seun sien? Dan sê hulle, ons weet dat hy ons seun is en dat hy blind gebore is. Maar hoe hy nou sien, weet ons nie, of wie sy oë geopen het, weet ons nie. Hy is self oud genoeg, vra hom, hy sal vir homself praat. Dit het sy ouers gesê omdat hulle bang was vir die Jode, want die Jode het ooreengekom dat as iemand hom as Christen bely, hy in die sinagoge geban sou word. Dit word al 'n realiteit in Jesus se tyd. En hierdie man se ouers weet, as ons nou enigiets gaan sê, gaan ons uitgeban word. En daarom sê Jesus in die eerste gedeelte van vers 1, hy sê, ek sê vir julle hierdie dinge, sodat julle nie mag struikel nie. Mense gaan jou so vervolg, dat jy gaan wil stil bly. Mense gaan jou so beginne vervolg as jy vir die Here lewe, dat die grootste gevaar in jou lewe gaan wees, jy gaan wil stil bly. Daarom sê ek vir jou. Daarom sê ek vir jou, dit gaan gebeur. So as dit gebeur is, moenie stil bly nie. Praat nog meer. En ons sien dit by hierdie ouers van hierdie seun, die oomblik as hulle ervaar, hier kom vervolging, wat doen hulle? Hulle bly stil. Johannes 12 vers 42 en 43. Maar tog het selfs baie van die owerstes in hom geglo. Wie daai oppervlakkige geloof? Hy vertel van dit. Van die begin af van Johannes vertel hy van al die mense wat sê hulle glo. Onthou julle dit? Oor en oor het ons dit vir mekaar gesê. Al hierdie mense sê ons glo. Hy vermeerder die brood, ons glo. Hy sê goeders, ons glo. Hy maak doen genesing, ons glo. En aan die oomblik as hy begin vir hulle vertel wat dit kos, wat die prys is, wat dit beteken om vir hom te lewe, wat die evangelie is, stap hulle weg. Maar tog het selfs baie van die owerstes in hom geglo, maar ter wille van die fariseërs het hulle dit nie bely nie, om nie uit die sinagoge geban te word. So die groot ding is, baie ouens het daar gesit, en hulle het geweet, Jesus Christus is die antwoord. Maar hulle het eerder stil gebly, want net nou, word ons uitgeband. Luister, want sê vers 43 dan. Nadat hy gesê het, die owerstes het nie geglo, het gou in hom geglo, maar terwille van die fariseërs het hulle nie dit bely nie, om nie uit die sinagoge geban te word nie. Net die volgende vers 43. Want hulle die eer van die mense meer lief gehad as die eer van God. Dis die eerste skokkende woorde vir enigiemand.
Hulle die eer van mense meer lief gehad as die eer van God. Dis ons probleem. Dis ons probleem. Ons is baie meer besorg oor wat mense van my sê, as wat die lewende God van my sê. Ek is baie meer bekommerd oor vandag net deur te gaan, wat gaan mense van my sê, as eendag gaan ek voor 'n lewende God staan, wat gaan hy van my sê? Hulle die eer van mense meer lief gehad as die eer van God. En daarom, wat gebeur met hulle? Hulle struikel weg, hulle val weg. Van die oomblik as jy die eer van mense het, dis die verhaal van die saaier. Die verhaal van die saaier is, een van hulle val weg. Hoekom? As gevolg van die druk van mense. Dit wat mense van hulle gaan sê. Dit wat mense van hulle dink. Ek onthou so baie keer, en baie ouer mense het die gewoonte om dit te sê. Wat gaan die mense sê? Wat sal die mense sê? Vir die kind van die Here, weet jy, die mense gaan nooit iets goed sê. As ek vir die Here gaan lewe, gaan die mense nooit iets goed sê nie. Ek gaan nooit 'n aanvaarde ou wees in die samelewing. Ek gaan nooit hierdie ou persoon wees waar mense altyd die mooi van my sê nie. Want Jesus sê, hulle het die mooi gesê van die valse profete. Dis die ouens wat hulle van mooi gesê het. Daai predikante wat elke Sondag preek en jy stap uit en jy sê, lekker. En nêrens in jou lewe ervaar jy, dis wat die woord gesê het nie. Al wat gebeur het, jy het goed gevoel toe jy uitgestap het. En niks van die realiteit van die Heilige Gees wat jou aangespreek het en wat jy besef het, Here, dit is die waarheid. As dit jou opgewonde maak, prys die Here. Maar as jy opgewonde maak dat jy nie kon verstaan 'n woord wat die predikant gesê het nie, dan is jy op die verkeerde plek. Demas het die teenswoordige wêreld lief gehad. Demas verlaat die kerk. Baie verlaat die kerk. En daarom is een van die grootste tekens wat sal aanbreek voor Jesus Christus terugkom, is die volgende. Kyk na 2 Tessalonisense. 2 Tessalonisense 2. Jesus waarsku in die begin van hierdie gedeelte. Hy sê vir hulle, hoor hierso, julle gaan vervolg word. Ek waarsku julle dit sodat julle nie kan struikel nie. Skandalizo, is die Grieks. Skandalizo, scandal. God se woord, God se evangelie raak 'n scandal vir jou. Jy raak bang daarvoor. Skandalizo, jy val weg. In 2 Tessalonisense, kyk op wat lees ons daar. Dis die teken wat sal plaasvind voor die anti-kris sal kom. Die mense het begin vertel dat Jesus Christus het al reeds gekom. Die opstanding het al reeds plaasgekom. Baie mense het in Tessalonisense gemeente het ophou werk, want hulle wou wag vir die Here se koms. En nou skryf Paulus vir hulle en hy sê vir hulle mense, ek wil hê julle moet onthou wat gaan gebeur voor Jesus Christus gaan terugkom. Onthou, ek wil vir julle vertel wat gaan gebeur. Wat is die teken voor Jesus gaan terugkom? Vers 3. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van verderf. Die woord daar afval beteken mense wat wegval. Mense wat wegval van die geloof af. Nou ons weet as kinders van die Here, as jy 'n kind van die Here is, kan jy verlore gaan. Nooit. Want hy sê, ek wat die werk in jou begin het, sal dit tot die einde toe. En as enigiemand met my daaroor wil gesels, is baie welkom. Ek sal vir jou meer as genoeg teksverse gee. Daar's geen manier dat jy verlore gaan gaan, want hy het jou uitverkies. Christus het vir jou gesterwe. Hy het jou lewendig gemaak. Daar's geen manier dat jy verlore kan gaan as jy in Christus is nie. Die teken daarvan is jou lewe, jou belydenis, jou vervolging. Maar hy sê daar gaan mense wees in die kerk wat gaan wegval. Gaan baie wees wat gaan wegval. Die teken voor Christus gaan terugkom en gaan daar groot afvalligheid wees in die kerk. Die
mens van sonde geopenbaar word, dis die antichrist, die seun van verderf, die teenstander van hom wat verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Natuurlik, wie is die tempel van God? Wat sê die Nuwe Testament, wie is die tempel van God? Ons is die tempel van God. Daar waar die evangelie verkondig word, is die tempel van God. Julle is die tempel van God. Ek wil dit weer herhaal. Is daar 'n tempel in Jerusalem wat gebou kan word wat die tempel van God weer kan wees? Nee. Ek is die tempel. Die oomblik toe Jesus Christus gekom het, het hy gesê, ek gaan die tempel afbreek en in 3 dae opbou. Ek is die tempel. En ek gaan kom woning maak by julle, so julle gaan die tempel wees. Wat gaan hierdie ou kom doen? Die afvalligheid gaan waar plaasvind? In die kerk. Mense, jy kan maar die televisie gaan aansit en gaan kyk deur hierdie televisiestasies. Ek moet vir jou sê, niks van die Bybel is 'n realiteit daarin nie. Van TBN tot TB Nobo. Was niks van die evangelie van Jesus Christus daar nie. Niks nie. Jy kan maar van stasie tot stasie tot stasie. Dit verwonder my dat party mense sê hulle is kinders van die Here en hulle sit voor hierdie goeters. TBN ingesluit. Wat die frighteningste van hulle is. Ek kan nie eers die ander stasies nie. Dis net hierdie een is die ergste. Die ander is net so erg. Hoe sit jy voor daai goed en kyk? En dan sê jy, dit is die evangelie. Gelukkig kan mense daar in die TV kyk en Jesus op die TV sien. Nee, hulle sien nie Jesus op die TV nie. Hulle sien die duiwel op die TV. Daar sal 'n groot afvalligheid kom. Mense, ons lewe in hierdie tyd van 'n groot afvalligheid. Wie sou kon dink dat mense, jy sal 'n televisie aansit en jy sal die evangelie sogenaamd hoor, dit sal alles vals wees. Die meerderheid van kerke vandag, en jy kan hulle name noem van kerke wat deur die eeue gestaan het op die woord van God. Ek sal hulle name so kan opnoem. Wie wat almal van hulle het in die afgelope tyd van huwelike wat hulle aanvaar, egskeiding kan plaasvind, tot homoseksualiteit, tot saam bly, so een na die ander. Kyk wat op hierdie stadium aan die gang is, van die grootste kerke, die evangeliese kerke, byvoorbeeld Louw Creek, waar soveel mense na gegaan het, seksskandale, na seksskandaal. En jy kan nie na die Rooms-Katolieke kerk kyk, seksskandaal na seksskandaal. Dis oral, hoekom? Want ons het begin om die ander evangelie te verkondig is die een wat in die woord van God is. Dis hoekom. En mense wat in die kerk begin sit het na ander gekyk gesê, gelukkig sit jy daar ergens in 'n kerk. Mag jy dit nooit, daai woorde vir enigiemand sê, tensy jy weet, die plek waar daai persoon sit, waar die evangelie van Jesus Christus verkondig nie. En as 'n kwaad lyk, ek is van my Vader se naam ly skade deur hierdie tipe van gemors. Is ons bereid om te ly vir Jesus Christus? Is ons bereid om te sê, Here Jesus, U het dit vir my beloof, dis waardeur ek sal gaan. Ek gee nie om wat die wêreld vir my sê. Vir my is die belangrikste die eer van God en nie die eer van mense nie. Hierdie video sal opgelaai word. Dis baie welkom om enigiemand enige tye te laat kyk. En as jy moet my besoek in die tronk, dan is dit ook goed so. Maar ek wil hê ons moet vir mekaar een ding sê, ek gaan nie aan die evangelie van Jesus Christus verander om lyding vry te spring. En nie een van ons behoort dit te wees. Maar ons behoort te sê, ek het so die mense lief wat God oor my pad geplaas het, dat ek hulle die waarheid sal vertel. En altyd